my voorreg om myself vanoggend aan julle voor te stel. Ek is Martie Haasbroek en ek gaan julle bedieningsleier wees hierdie jaar by die Super Sewes. Ons het dit goed gedink om van vandag af vir julle opnames te stuur vir julle ouderdom spesifiek. Ek hoop julle geniet dit en ek sien uit na hierdie jaar en ek sien uit daarna om elkeen van julle persoonlik in die bovertrek te kan ontmoet. Vanoggend wil ek met julle begin deel van die waarde om Jesus te kies. Hoekom moet ons Jesus van so jong ouderdom af kies? Daar was eendag 'n man wat gewonder het hoe om in die hemel te kom. Hy wou baie graag die ewige lewe kry. Hy wou baie graag hemel toe gaan. En hy het geweet, dit staan in die Bybel, en hy het geweet om Jesus te vra. En in Johannes 8 vers 12 lees ons waar Jesus vir ons sê: Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. So hy het geweet, Jesus is die weg na die lig. Jesus is die antwoord. Maar hy het meer gesoek. Hy het geweet hy moet nog iets doen. En hy het geweet, as hy kerk toe gaan, gaan dit hom ook help. Want dit lees ons in Hebreërs 10 vers 25. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos dit party mense se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. So hy het geweet, om kerk toe te gaan is belangrik, maar mens kan nie net kerk toe gaan nie. Hy het ook geweet, om die Bybel te lees gaan hom help. Volgens 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwalinge te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. So die Bybel is ook 'n antwoord. Die Bybel gee vir ons krag, die Bybel gee vir ons antwoorde. Die Bybel help ons om ons geloof in Christus sterk te maak. Maar dan gebeur dit soms dat die duiwel kom en hy probeer ons vertel dat ons nie nou tyd het om Bybel te lees nie. Ons is nou bietjie besig. YouTube is nou bietjie beter, bietjie lekkerder as Bybel lees. Of die duiwel sê vir ons, dis oké om nie vandag kerk toe te gaan nie. Jy's moeg, jy het gisteraand laat by die huis gekom. Dis oké om nie vandag in te skakel en die preek te luister nie. Ek sal later tyd maak daarvoor. En so probeer die duiwel ons vryheid, ons verbintenis met Christus steel. En hy lag die duiwel, want hy dink, ek het hulle vernietig. Ek het hulle kans op die ewigheid gevat. Hulle gaan glo dat hulle saam met my in die ewige hel gaan beland. Want hulle het nie hierdie goed gedoen nie. So daar's net een plek waartoe hulle gaan, en dis die hel. Maar Christus sê nee. Ek het jou gesê, hou aan my vas. Want om aan my vas te hou, Seun klaar die prys betaal. Dit wat ons verkeerd doen, dit wat ons glo, ons weghou van Christus af, hoef nie so te wees nie. As ons een keer Jesus se kruisdood aanvaar het en daaraan vashou, kan niks ons van Jesus af wegruk nie. Vandag is dit ook die volwassenes se nagmaal geleentheid. En ons herdenk dit, ons vier dit, ons is bly vir Jesus se bloed wat gevloei het en sy liggaam. En daarom gebruik ons die brood en die wyn om dit te herdenk en ons weer skoon te was en ons te laat onthou. Johannes 3 vers 16 sê dat Jesus klaar vir ons sondes gesterf het. Hy het ons so lief gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo die ewige lewe sal hê. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U die Seun vir ons gegee het. Dankie dat ons weet ons sondes is ver van ons weggevat. Al oortree ons elke dag en al maak ons elke dag foute en voel ons ons ver van U af. Here, weet ons dat as U een keer ons vasgehou het, as ons een keer U belofte aanvaar het, dat ons nooit weer uit U Vaderhand geruk kan word nie. Help ons om dit elke dag vars te glo. Amen. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine.